come to the fountain, dip your heart in the stream of life, let the pain and the sorrow be washed away in the waves of mercy. As the deep cries out to deep, we sing, come Lord Jesus, come. Come Lord Jesus, come. Come Lord Jesus, come. Come Lord Jesus, come. All who are thirsty, all who are weak, just come to the fountain, dip your heart in the stream of life, let the pain and the sorrow be washed away in the waves of mercy. As the deep cries out to deep, we sing, come Lord Jesus, come. Come Lord Jesus, come. Come Lord Jesus, come. Goeiemôre. Ek hoop regtig waar dat dit baie goed gaan met almal van julle en dat almal nog veilig is, gelukkig is, gesond is en warm is, want sjoe, dit is koud. Nou terwyl baie mense in dele van ons land nog gebukkend gaan onder die neerdrukkende droogtes van die afgelope jare, is dit die Delta variant van COVID-19 wat sy kloue diep in ons samelewing ingeslaan het. En behalwe dit, is dit ook hierdie vlaag van misdaad en geweld wat werklik die afgelope paar weke ons land getref het. Koerantopskrifte, Suid-Afrika bloei, Suid-Afrika is aan die brand. En al die ding wat gebeur, dat 'n mens vra, hoe kan ek dit alles hanteer? Jy's as kind van die Here. Hoe kan ons cope met al hierdie goede wat eenvoudig net oor ons kom? Hoe moet my attitude, my lewenshouding wees ten opsigte van baie dinge wat met my gebeur en wat veroorsaak dat ek op die ou end nie op 'n lekker plek is nie. Paulus skryf sy baie bekende Korintiërs briewe aan die gemeente, die jong gemeente daar in Korinte. Korinte op daardie stadium in Hawestad wat baie florerend was, maar waarin daar ook baie onsedelikheid was, afgodsdiens, heidense godsdienste, en dan ook die Christene, die jong Christene, wat vervolg is as gevolg van hulle geloof in Jesus. En nou skryf Paulus juis veral sy eerste brief aan Korintiërs, om baie van hulle probleme vir hulle te probeer help oplos, maar ook om vir hulle te vertel wat hulle houding moet wees teenoor slegte dinge wat met hulle gebeur. Hoe om dit te hanteer. Hoe om te cope met so baie dinge ook op hulle pad as jong gelowiges wat vir hulle onaangenaam was. En nou kom hy hier in 1 Korintiërs 13 vers 13 en hy sê daar, en nou, geloof, hoop en liefde bly. Hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. Dit is asof Paulus met hierdie teksvers sy hele brief in 'n nuute dop kom saamvat. Daar is teoloë wat van 1 Korintiërs 13 vers 13 praat as die klein Bybeltjie, omdat dit as ware die hele Bybel saamvat in 3 woorde. En die eerste woord wat Paulus hier gebruik, en hy sê wat so belangrik is in die lewe van enige gelowige, is die woord geloof. Dadelik wil 'n mens vra, maar wat is geloof?
Nou geloof is nie emosie nie. Dis nie 'n gevoel nie. Dis nie 'n prestasie wat ek moet behaal nie. Dis nie 'n wet wat ek moet nakom nie. Geloof is 'n oortuiging. Daarom sê Hebreërs 11 vers 1 so mooi, om te glo is om oortuig te wees van daardie dinge wat ons nie sien nie. Geloof is hierdie sekerheid. Ek weet want ek weet want ek weet, daardie oortuiging. En ons kry die mooiste voorbeeld daarvan by Job. Ons almal ken die storie van Job. Hy sit op die ashoop, hy het alles verloor. Hy het sy kinders verloor, hy het sy besittings verloor. Hy sit daar en hy praat en hy sê daar, ek weet nie waar dit gaan nie, ek kan nie verstaan wat ek verkeerd gedoen het nie. My vrou, my asem walg my vrou, ek het my tande verloor, ek is net vel en been, die kindertjies spot met my slawe gehoorsaam my nie meer nie. Hy het sy menswees verloor, hy het sy selfrespek verloor. Die arme man, hy sit daar op die ashoop, hy verstaan nie. En dan, hoofstuk 19 vers 25, is dit asof Job opspring van vreugde. En asof hy triomfantlik sy arms in die lug gooi en sê, maar ek weet, want ek weet, want ek weet, want ek weet, my verlosser leef, en hy sal triomfeer. Psalm 73 vers 26 kom Asaf. En hy sê so mooi, hy sê, al is ek afgetakel na liggaam en gees. Met ander woorde, heeltemal afgetakel, hulpeloos, afgetakel na liggaam en gees. Nogtans is God my sterkte, en aan hom behoort ek vir altyd. En dan kom Paulus na die baie bekende oorwinningslied van hom, Romeine 8, vers 38. En hy praat nie van hoogte, en hy praat van diepte, en hy praat van die dood, en hy praat van bose geeste, en hy praat van die swaarte, van naaktheid en van honger. En hy sê so mooi, maar te midde van al die dinge, is ek daarvan oortuig, nie ek voel nie, ek is daarvan oortuig, dat niks in die skepping vir ons kan skei van daardie liefde wat God vir ons in Jesus Christus het nie. Nou hierdie oortuiging, hierdie geloofsoortuiging maak, dat ons met ander oë na die lewe kyk, met ander oë kyk na dinge wat met ons gebeur. Ons sê die mooi voorbeeld, 2 Konings 6, waar die profeet Elisa en sy slaaf die oggend wakker word in die dorpie Dothan. En sy slaaf kom en roep vir hom en sê, meneer, word wakker, want dis nag, die hele dorp is vol Arameese leers, en op daardie stadium was Israel met die Arameërs in 'n oorlog gewikkel. Dis net strydwaans waar jy kyk, is net perderuit, is net soldate. Elisa staan op en hy kyk by dieselfde venster uit, waardeur sy slaaf gekyk het. En Elisa se woorde is ontspan. Moenie bang wees nie. As die slaaf vir hom wil sê, meneer, maar is meneer van die pad af. Sien meneer nie die gevaar nie, dis nag, dis alles verby. En dan kom Elisa en hy doen daai gebed en hy sê, Here, open sy oë, dat hy kan sien wat ek nou sien. En die volgende oomblik het die slaaf van Elisa se oë oopgegaan en hy het gesien die heerlikheid van God wat soos berge van vuur die hele stad Dothan omvou het. Stefanus, bekend as die eerste martelaar vir Christus, Handelinge 7. Hy het voor die Joodse raad verskyn. Hulle hou nie van wat hy sê nie. Hulle word kwaad vir hom, hulle gryp hom, hulle sleep hom tot buitekant die stad en daar gooi hulle vir hom dood met klippe. En terwyl die klippe op Stefanus val, wat sien hy? Hy roep uit en hy sê, ek sien vir Jesus. Ek sien vir Jesus. Ek sien vir Jesus. As jy vanoggend deur jou venster kyk, wat sien jy? Sien jy die heerlikheid van God wat Suid-Afrika verswelg? Of sien jy moeilikheid, probleme, misdaad, geweld, nog COVID-19 gevalle? Sien jy klippe wat na jou toe gegooi word? Of sien jy vir Jesus? Vir Jesus? Vir Jesus? Die tweede woord wat Paulus hier gebruik, hy sê hoop. Daar moet hoop wees. Nou wat is hoop? Een van die mooiste definisies van hoop kry ek in 'n gedig wat Joan Erickson geskryf het. Sy sê hope means
Hope means to take a playful leap into the future, daring to spring from firm ground, invest energy, laughter en joy. Jy weet, hoop werk nie met gister nie. Hoop werk met môre. Hoop kyk nie agtertoe nie. Hoop kyk vorentoe. Daarom was daar 'n dag toe Jesus gesê het, iemand wat sy hand in die ploeg slaan en agtertoe kyk, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Jy weet, het gebeur so maklik dat ons in 'n diep put of in 'n gat beland of in 'n groef beland as gevolg van slegte dinge wat met ons gebeur. Mense wat ons te nagekom het, angswekkende situasies, ervarings wat ons gehad het, foute wat ons gister gemaak het, sondes wat ons gedoen het. En die gevaar van hierdie in die put wees is, jy kyk aan mekaar af en hieronder sien jy net modder. Jy kyk rondom jou en jy sien hierdie gladde wande van die put. Jy kan nie uitkom nie, jy kan nie ontsnap nie. Jy kan nie wegkom daarvan af nie. En so stap jy jou lewe lank deur met die skuldgevoelens oor jou foute van gister. Die sonde wat jy gister begaan het. Of hierdie angs van hierdie slegte dinge wat met jou gebeur het. Of hierdie bitterheid van mense wat vir jou seer gemaak het. Wat vir jou te nagekom het. Julle weet, die goeie herder, ons herder, Jesus, hy jaag nie vir ons aan met die sweep van angs oor wat gister met gebeur het nie. Hy jaag nie vir ons aan met die sweep van skuldgevoelens oor die sondes, die foute wat ons gister gedoen of begaan het nie. Hy jaag nie vir ons aan met die sweep van bitterheid teenoor mense wat vir ons te nagekom het of ons seer gemaak het nie. Nie, Jesus, ons goeie herder, hy loop voor. Hy loop voor. En hy nooi vir ons uit. Kom volg my. Hoeveel kere Jesus terwyl hy op aarde was, vir mense gesê, onder andere liefie, volg my. Want julle weet, Jesus vir ons uitlei uit hierdie gat waarin ons beland het. Hy wil vir ons uitlei uit hierdie put waarin ek en jy miskien vanoggend sit. Uit hierdie groef waarin die lewe vir ons gedompel het. Uit hierdie doodloopstraat waarin omstandighede vir ons ingedompel het. Jesus wil vir ons vrymaak van ons angs, van ons skuldgevoelens, van ons bitterheid. En hy wil vir ons lei na 'n nuwe môre, na 'n nuwe toekoms. Want julle weet, Jesus is met ons op pad na 'n beloofde land. 'n beloofde land in die woorde van Openbaring 21, waar daar nie dood, of siekte of pyn, of hartseer gaan wees nie. Kom, is Jesus se uitnodiging vanoggend. Kom volg my. Kom stap met my hierdie nuwe toekoms tegemoet. Kom saam met my. Die derde woord wat Paulus gebruik is die woordjie liefde. En hierdie liefde verwys ten diepste nie na ons liefde vir mekaar of ons liefde vir God nie. Maar dit verwys ten diepste na God se liefde vir ons. Om ons weer eens te verloor in daardie groot liefde wat God vir ons het. Johannes skryf in sy eerste brief, hoofstuk 4, daarby vers 10. En hy sê, werklike liefde is nie daardie liefde wat ons vir mekaar het nie. Of daardie liefde wat ons vir God het nie. Hy sê, werklike liefde is God se liefde wat hy in ons bewys het, toe hy sy seun vir ons gegee het, as versoening vir ons sondes. Alle liefde kom van God af. Want God is liefde. En dan sê hy so mooi, ons het lief, omdat God vir ons eerste lief gehad het. Julle weet, van kleins af,
is daar iets wat vir my altyd vreeslik aangegryp het. En dis die sterre. Die sterre in die nag, die nagtelike hemel. Groot geword daar in die Cederberge waar dit baie donker is. En in my kinderjare was daar nog nie elektrisiteit gewees nie. So dit was donker daar in die klowe. En daar is die sterre so helder. Ek weet die ou mense het altyd gepraat van ons het geloop in sterrelig, want werklik waar. Op 'n wolklose aand is dit asof die sterre lig maak hier onder op die aarde. En daardie sterre, as jy mooi na hulle kyk, dan fonkel dit en dit skyn en dit skitter. En die een van daardie sterre het sy eie lig wat hy uitstraal na die aarde toe nie. Al die lig van die sterre is maar sonlig, wat die sterre en die sterretjies reflekteer na die aarde toe. Want die sterre sien die son, maar ons hier onder in die donker kan die son sien nie. Dit is so asof die sterre getuig van die son en vir ons 'n boodskap onder op aarde het om te sê, weet wat, julle sit daar in die donker, daar in die koue, maar die son is nie vernietig nie. Die son is nie dood nie. Hy sit op hierdie oomblik aan die ander kant van die aarde. En ons liggies, dit wat ons uitstraal na jou toe, wil maar net sê, die son kom weer. En nie lank nie, gaan 'n nuwe dag breek. Gaan 'n nuwe dag aanbreek. Hou net moed. Vriende, het ons nie klein net gesing, laat ons skyn vir Jesus, met 'n helder glans nie. Is die Jesus self wat op 'n stadium vir ons gesê het, maar julle is die lig vir die wêreld nie. Kinders van die Here is as hierdie sterretjies aan 'n nagtelike hemel. En waar dit miskien die afgelope tyd en ook miskien nog steeds nag geword het vir ons in Suid-Afrika, is dit juis ons wat vir God ken. Ons wat vir God sien. Ons wat in God se teenwoordigheid leef. Ons wat sy liefde ken, wat die liefdeslig van God moet reflekteer na die wêreld rondom ons. Na mede-Suid-Afrikaanse burgers, wat miskien nie vir hom so goed ken nie. Met die boodskap, weet julle wat? Dit is donker. Maar die Here is nie weg nie, het ons nie verlaat nie. Ek sien vir hom, in die geloof. En ek hoop met hom, met die lewende hoop van die Heilige Gees. Ek sien vir hom. En laat ons op so 'n manier, met die liefdeslig van God, wat ons reflekteer, wat ons uitstraal, vir ander mense rondom ons, weer lewe gee, hoop gee, en vreugde gee. Geloof, hoop en liefde. Maar die grootste hiervan is die liefde. Ja, sê die Stellenbosse teoloog en filosoof, professor Henny Rousseau. Hy sê, want die geloof sal op die ou end oorgaan in aanskoue. En die hoop sal opgeneem word deur die heerlike vervulling van al God se beloftes. Maar die liefde is vir altyd. Die liefde sal altyd daar wees, want God is liefde. En dan sê hy so mooi, hy sê, want die spel van die geloof en die lied van die hoop sal opgeneem word in die ewige fees. Die ewige fees van liefde. Die bruilof van die lam. Here onse God, so baie dankie, dat ons ook vanoggend die oortuiging in ons harte het. My verlosser, hy leef. Niks kan my ooit skei van sy liefde nie. En Here, daarom, in die woorde van Psalm 46, kan die aarde maar skud en bewe, die see kan maar bruis en druis, maar ons God is vir ewig. En ons sien daarom in ons gees die glorie en die almag van die Heer, die koning wat in liefde, wat met heerlikheid oor sy koninkryk regeer. So baie dankie Jesus, dat U vanoggend hier voor ons kom staan, vriendelik vir ons kom uitnooi. Volg my na 'n nuwe dag, 'n nuwe toekoms.
Moenie bly vassit in dit wat gister of verlede week of die vorige week gebeur het nie. Kom saam met my, sodat ek jou kan vrymaak en vir jou nuwe moontlikhede, nuwe geleenthede kan skep. En so baie dankie Here God vir u onvoorwaardelike liefde vir die hele wêreld, vir elkeen in Suid-Afrika. O Here, ons wil dit ken. Laat ons dit uitstraal na almal rondom ons. En sodat die hele Suid-Afrika vir God kan ken, vir hom kan lief hê en vir hom kan verheerlik. Jesus in u naam. Amen. Baie dankie. Baie mooi dag, mooi week en die Here seën. God sent his son, they called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior